Vanmôre gaan ons aan en ons sluit aan by die vorige verlede week se preek en ook in seën. Gaan ons vanmôre aan oor die reeks wat ons praat oor drome. En ons is besig met die reeks en ek het vir julle laas week gesê ons maak klaar met die reeks vandag. Dit is 'n geskiedenisreeks. Dis 'n reeks binne in die reeks, en die reeks waarmee ons besig is, is die kyk weer, wat ek vir julle gesê het, wanneer jy in 'n rugby wedstrijd kyk, en die ou druk 'n 3, en jy wil weer kyk, dan slow motion, hulle mos die hele prentjie so. Nou, ons kyk weer na 'n paar aspekte, wat baie belangrik in ons lewens is. En vanmôre, laas week het ons gekyk na die droom van Josef, en ons gaan aan daarmee, maar vanmôre gaan ons kyk oor, bewaar jou droom, want jy kan jou droom verloor. En ons is besig om te praat oor drome, en as ons praat oor drome, dan praat ons van een ding, en dit is doel, visie en missie. Ons praat van 'n prentjie wat ons het oor beter toekoms, wat vir ons voorlê, wat God vir ons in store het. Ons is gemaak met 'n droom. Paulus kom en hy sê, God kan doen ver meer as wat ons ooit kan dink of droom. So dis, God kan enige iets doen sonder ons. Maar hy verkies om ons te gebruik as medewerkers om saam met hom te skep in die toekoms. Nou, ons gaan nou eers die teksgedeelte lees, weer daarso van Josef. En jy kan saam met my blaai na Genesis 42 toe, vers 5 tot 9. So het die seuns van Israel dan gekom om koring te koop onder diegene wat daar aangekom het. Want daar was hongersnood in die land Kanaan. En Josef was die maghebber oor die land, hy wat aan al die mense van die land koring verkoop het. Daarom het die broers van Josef gekom en hulle voor hom met die aangesig na die aarde gebuig. Sodra Josef sy broers gesien het, het hy hulle herken, maar hom vreemd teenoor hulle gehou en hulle hart aangespreek en vir hulle gesê, waar kom julle vandaan? En hulle antwoord, uit die land Kanaan om voedsel te koop. En Josef het sy broers herken, maar hulle het hom nie herken nie. Toe dink Josef aan die drome wat hy aangaande hulle gedroom het. En hy sê vir hulle, julle is spioene, julle het gekom om te kyk waar die land oop is. Tot sover. Ek wil net hier een herhaal in vers 9. Toe dink Josef aan die drome wat hy aangaande hulle gedroom het. Julle sal saam met my stem, dat drome 'n groot effek op jou lewe het. As jy 'n droom het, bring dit 'n vervulling en 'n passie en 'n energie in jou lewe. Drome bring hoop, maar ook drome bring genesing. So dit help jou om vas te byt en aan te gaan ten spyte van moeilikheid en toevallighede in jou lewe. Laat jou groei net soos in die lewe van Josef. Die vraag wat ek vanmôre aan julle wil vra is hierdie vraag. Die probleem waarmee ons sit in ons kultuur is droom 'n dominante iets in jou lewe? Is dit 'n dominant in jou lewe, in ons kultuur? Maar ek dink dat ons ete reaktief leef. Met ander woorde,
Ons lewens is van so oud. Ons kyk wat ons gebeur met ons lewens. En dan besluit ons daarvolgens te leef in die nou. En of dit goed of sleg is. So leef ons. Want jy sien, ons vertrou nie ons intuïsie met dit wat hier binne aan ons aangaan nie. 'N droom hier in ons kan ons nie vertrou nie, want ons vertrou nie ons binneste nie. En Einstein het die volgende gesê: Imagination is more important than knowledge. Imagination is more important than knowledge. Maar vanmôre sit jy hierso en ons almal ken nie mekaar se omstandighede goed nie, maar dalk sit jy vanmôre hierso met 'n pyn. Dalk sit jy vanmôre hierso sonder 'n toekoms. Vanmôre sit jy hierso met 'n klomp vrae in jou hart. Vanmôre sit jy hierso en jy sê vir jouself: ek het gedroom. Maar ek kan nie meer droom nie. Ek wil nie meer droom nie. Of dalk sit jy hierso en jy sê: ek weet nie hoe om te droom nie. Of miskien sê jy vanmôre: ek het nie tyd daarvoor nie. Maar daar is soveel vyande van drome. En een van, as ek aan 'n paar dink, ek dink aan mense aan wat drome steel in jou lewe, is vrees, twyfel, onbereidheid om op te offer. Want sodra jy vanmôre sê, ek sê ja vir 'n droom, dan sê jy vanmôre nee vir 'n klomp ander dinge. En baie keer is ons nie bereid om 'n besluit te neem om iets in my lewe ja te sê, om 'n opoffering te hê nie, want ons as mense is nou maar so, ons wil graag alles hê. En dis kan ons nie onsself fokus om op iets spesifiek wat God vir ons instoor het nie. Partykeer is dit dat ons nie genoeg insit in ons drome nie. Ons dink baie keer, sodra God 'n droom in ons lewens inbring, dan kan ons maar agteroe sit en dit moet maar net gebeur. Maar ongelukkig of gelukkig is dit nou van so aard dat enige droom moet daaraan gewerk word. Net soveel wat God insit, moet ek ook van my kant af werk sodat die droom kan realiseer in my lewe. Maar vanmôre gaan ons na drie groot droomdoders kyk. Nou ek noem dit nou so, want dit is soos ek kry die idee van droom. Baie keer spuit ons 'n droom op ons drome en dit sterf. En een van die eerste een is verhoudings. Josef word groot in omstandighede wat nie gunstig was vir sy droom nie. Hy sit met 'n familie wat nie wil gehad het of aanvaar het oor wat hy gedroom het nie. Maar op die einde sien ons in die Bybel dat hierdie broers wat het nie wil aanvaar het nie, voor hom moes neergebuig het terwille van Josef se droom. En hy besef toe en hy dink daaroor, dit is presies waaroor sy droom gegaan het. Maar net so in Jesus kom Jesus en hy sê in Markus 6 vers 1 tot 6 dat jy sekere vriendskappe en selfs familie moet groet terwille sodat jou droom kan realiseer. Want jy sien, dalk sit jy ook in 'n situasie soos Josef, waar sy pa vir hom kom en vir hom gesê het, as jy laasweek se teksvers kon onthou,
Wie is jy om vir ons te kom sê dat ons voor jou moet kom buig? Maar nou kom 'n mens tot die besef, ja, familie eerste en vriende is lief vir jou. Dit is waar. Maar hulle kom partykeer na jou toe met vol ongeloof en 'n gebrek aan insig in jou lewe om saam met jou 'n pad te stap sodat jou droom kan realiseer. En net soos wat ek nou vir my is hulle gesê het, daar so met die kleintjie, kom ons as baie keer as ouers en wil ons so graag ons drome, ons wat as gevolg van 'n gebrek of iets, dat ons nie ons drome uitgeleef het nie, op ons kinders afdwing, omdat ek nie 'n dokter kan word nie, verwag ek dat my kind 'n dokter moet word. Of baie, ek en Mariska, kyk nou, deesdae of sy kyk meer, ek vang het net so nou en dan as ek al verby loop, 'n program van, wat het noem hulle, die beauty contest en goed, waar die ouers gaan, met klein kindertjies van 3 jaar en hulle opmaak soos modelle, omdat die ma so graag 'n model wil word en selfs daar selfs paas model wil wees, druk hulle klein kindertjies en hulle moet regtig perform daar op die verhoog. En jy kan sommer sien in baie van die gevalle hoe ongelukkig die kind is. Net omdat die ouers hierdie groot ding het. En hy laat my dink aan die keer toe die een ma na Jesus toe kom. En sy het gesnap wie Jesus is. Maar sy het die werking verkeerd verstaan. En sy sê kom na Jesus toe en sy sê vir hom, Jesus, kan ek vir jou vra dat my een seun in jou regterkant en my ander seun in jou linkerkant kan sit? Met ander woorde, sy het erken dat Jesus die Messias en die koning is. Maar sy het dit heel verkeerd benader. Want dit was nie vir haar kinders nie. Dit was vir haar. Want dalk het sy gevoel, as my kinders in hierdie posisies is, dan het ek dalk iets bereik. Maar so het Josef sy droom heel teenstrydig gewees teen sy kultuur en sy familie se manier van doen. Wat jy sien, in daardie kultuur en tyd, was dit net die eersgeborenes wat die reg gehad het om 'n leier te kon gewees het. En hier kom God en hy roep vir Josef en hy sê vir Josef, Josef, ek roep jou om 'n leier te word wat heel teen jou kultuur en jou familie se manier is. En laat my dink aan die story van Abraham, wat presies dieselfde mee gebeur het. Abraham, wat nog op baie stadium 'n heiden was, en God kom na hom toe en hy sê vir hom, ek roep jou uit jou land uit en uit jou familie uit om te gaan waartoe ek jou stuur, sodat jy die droom kan vervul wat ek oor jou lewe het. En dit is presies wat Jesus bedoel het toe hy gesê het, as jy my disipel wil wees, dan moet jy bereid wees om familie, vriende en selfs kinders op te gee om my te volg. Jy sien in my eie lewe, toe God my geroep het, was my omstandighede van so aard dat my ouers baie beskermend teenoor my was as gevolg van my agtergrond, van gestremdheid, en al hierdie dinge. En ook was dit so dat my broer op daardie stadium een van my groot heroes was op een of ander manier. So ek, jy doen mos maar alles wat ou boet maar doen. En my broer het op daardie stadium 'n gevoel in sy lewe gehad, 'n roeping in sy lewe om teologie te gaan swat. En so kom ek na my ouers toe en ek sê vir hulle, hoor, maar ek wil ook teologie swat. Ek voel God roep my. Nee, jy kan nie. Wat jy sien, jy is nie in staat om dit te kan doen nie.
Jy gaan nie van Rensburg se naam weggooi met alle respek teenoor my ouers. Ek kan verstaan hoe hulle opgetree het. Maar het hulle verstaan die roeping van God in mense se lewens? Maar ten spyte daarvan het ek maar net voet by stuk gehou en ja, hulle het my probeer lyn na verskillende paaie toe self om te sê maar voor jy enigiets gaan swat, gaan jy dan na jeugaksie toe en kyk of jy daarvan hou. En toe ek klaas met die jeugaksie, maar swat 'n bietjie die pos. Maar so het God 'n pad met my gestap en ek moes by die regte plek uitkom om teologie te swat sodat jy vandag hier kan hoor wat God se droom in julle lewe is. En so moet ons gehoorsaam wees, ten spyte van wat ouers en selfs kultuur sê. En as jy bereid om vanmôre jou droom na te jaag, ten koste van ander. Die tweede ding wat ek vanmôre wil noem, wat 'n droomdoder is, is eensaidigheid. Josef moes in sy lewe besef het, tot hy besef kom, dat het baie meer behels om jou droom uit te leef, as net om 'n droom te hê. Want daar is 'n sekere manier hoe om jou droom te kommunikeer. Daar is 'n sekere manier oor hoe jy jou droom kommunikeer. En daar is sekere mense aan wie jy jou droom kan kommunikeer. So het Josef op hierdie besef gekom dat jy op hierdie manier met jou droom moet handel. En soveel mense sit stikkend, dit selfs vanuit hierdie gemeente, as ek name kan noem, wat seer gekry het, en selfs hulle geloof verlaat het, omdat hulle drome verkeerd gekommunikeer en gehanteer het. Dat het selfs hulle geloof gekos het. As jy 'n droom van God gekry het, is dit nie Alfa en die Omega nie. Dit is maar die begin van 'n pad wat jy moet stap. Jy het nie alles, jy kan nie iets kry en net dink het gaan alles uitwerk nie. Nee, dit kos nou juist hierdie pad om plan te maak, om rigting te kry, om hierdie droom te kan laat gebeur. Die Bybel kom en hy sê in die Prediker, hy sê, daar's 'n tyd vir alles. 'N tyd om te werk, 'n tyd om te slaap, 'n tyd om gebore te word en selfs 'n tyd om te sterf. Maar sodra mense droom het en jy hierdie passie in jou lewe het en jy kan dit self uit doen of leef, het ek vir jou slegte nuus vanmôre. Is dit nie 'n droom nie? Want 'n droom sal altyd iets wees wat groter as jy is, wat jy nie uit jou eie krag en vermoë kan doen nie, sodat God die een sal wees om jou te kan help. Want dit is God wat drome gee. En jy het altyd 'n groter hand in jou lewe nodig om met jou hierdie pad te stap. En dan kom God in hierdie pad en hy stuur vir jou die regte mense oor jou pad om jou te kan help en te ondersteun om hierdie visie uit te leef. Die vraag is net, die mense wat in jou lewe is, dit wat in jou lewe gebeur, moet jy op 'n plek kom en kan verklaar, is dit die regte mense met wie ek 'n pad stap? Is dit die hoe en manier wat ek doen, die regte manier van hoe en doen? Sodat God se droom in my lewe 'n realiteit kan wees. En net dit kan jy op hierdie pad van jou lewensreis uitklaar. Die laaste een
wat 'n doemdode is, wat ek met julle wil deel, is versoekings. Josef het voor soveel versoekings gekom. Hy was versoek, fisies, psigies en geestelik. Een mens wonder toch, as Josef moes toegegee het aan die versoekings, sou sy droom waar geword het. En een vir een, vir die eerste een, waarin hy versoek was, was mag. Want jy sien toe Josef in die huis van Potifar inkom, en hy guns in Potifar se oog gekry het, sê die Bybel vir ons, het Potifar vir Josef aangestel oor sy huishouding. Hy was in beheer van die militêre man wat ook mag gehad het, sy hele huishouding. En terwyl hy daar was, kom Potifar se vrou na hom toe. En Potifar se vrou kom na hom toe en sê vir hom, "Hoe het jy agtergekom? Ons klik hom lekker, nê. Hier is 'n lekker dingetjie hier aan die gang." En Potifar se vrou kom wys wat sy mag sy het. Want verbeel jou, as Josef in hierdie stadium moes gegaan het en gedink het oor anderste oor mag en besef het, maar hoe ek is 'n slaaf in Potifar se huis, dus besit hulle my, dus kan hierdie vrou enigiets met my doen. Was Josef se reaksie, omdat Potifar my vertrou het met mag, moet ek die mag waarin hy my toevertrou het beskerm. En die mag wat hy vir my gegee het, moet ek dien. Potifar se vrou wys die demonstrasie van mag met soveel wat ons in hierdie wêreld elke dag mee te doen het, en dit is, omdat ek mag het, kan ek my mag misbruik om jou te manipuleer soos wat ek wil hê jy moet wees. Augustinus skryf en hy sê, in 'n stad kry 'n mens twee stede. So as jy nou hierso vandag sê Kaapstad, of kom ons maak dit meer lokaal hierso, Bellville, waar ons nou ons gemeente het. In Bellville is daar twee stede. Die een stad is die stad van die gelowiges. En die ander stad, die stad van die ongelowiges. Wat jy sien, soos wat hy sê, in die stad van die ongelowiges, opereer hulle van so aard, dat alles wat vir hulle gaan en alles wat hulle doen, uit selfsugtige verhouding en houdings uitkom. Maar die stad waar God se kinders is, opereer waar hierdie mense opereer met hulle gawes en dit wat aan hulle toevertrou is, om dit te gee wat hulle het aan ander, om ander te kan dien. En dit is wat oor ons, in die gemeente, maar ook in die stede waar ons onsself bevind en beweeg, moet leef. Wat kan ek doen om jou te dien? Dan was hy ook fisies versoek. En ons weet dat die Bybel duidelik maak dat hierdie Potifar se vrou by hom aangelê het en wil meer gehad het. En hy kon. Dit sou in 'n mate reg gewees het. Geval het vir die hele ding. Maar die Bybel sê, maar hy het gegaan en gevlug vir hierdie fisiese versoeking. Want nou kom Paulus en hy sê 1 Korintiërs 6, hy sê, daarom, en hy verduidelik hoekom dit verkeerd is. Want jy sien, omdat om betrokke raak fisies met ander mense buite jou verhouding met wie jy op die oomblik is, beteken dat jy jouself sosiaal geestelik commit met daai persoon. En die Bybel is duidelik dat jy net dit teenoor een persoon kan doen.
Wat sodra jy jouself commit op sekere faktors, sosiaal, ekonomies en geestelik, teenoor ander mense, kom dit en steel die droom van God uit jou lewe uit. Want hoekom? Dit tap jou van energie en besteel jou van insig. Ons moet op 'n plek kom om nee te sê, sodat die groter ja in ons lewe vorentoe kan kom. Hebreërs skrywer sê, Jesus het nee gesê, omdat hy vir ons ja vir gedoen het, in sy versoeking. Jesus was net so versoek, maar hy het nee gesê vir daardie versoeking, sodat daar groter ja vir my en vir jou kan wees. En dit is hoekom ons vanoggend kan sing, Amazing Grace. How sweet the sound. En dan die laaste versoeking wat Josef gehad het, was om op te gee. Ek dink Josef het alle reg gehad toe hy in die tronk gesit het om te sê, ek kan nie meer nie. Ek het genoeg gehad. Ek wil nie meer nie. Maar so het Josef 'n besluit gemaak om te sê dat jy nie goed nie my sal beïnvloed nie. Die mees gevaarlikste plek waar mens homself kan bevind is om op 'n plek te wees om te sê ek het klaar, ek kan nie meer nie. Want so mens, as jy jouself daar bevind, kan daar nie meer vir jou gehelp word nie, want wat is daar om saam met jou te stap? So ons moet altyd op 'n plek wees om te sê, ek sal nie opgee nie, ek sal nie moed opgee nie, want God is saam met my in hierdie pad. God wil, lyk het of my droom tot 'n einde kom. En juist in die tonk waar Josef homself bevind het, was juist die plek waar die naaste was aan sy volleinding, vervulling van sy droom. Vanmorgen roep God vir jou en hy roep vir my om die drome wat hy van jou lewe wil sit of al reeds gesit het te gebruik en op hierdie lewenspad te vat sodat ons dit kan uitleef. God het jou spesifiek in hierdie gemeente gesit met 'n journey, met 'n doel, met 'n droom sodat sy grootte plan en droom uitgeleef kan word. En ek wil dit net weer vir jou bevestig vanmôre. Wie van julle lees nog die bord? Hy stel elke Sondag af voor. En die bord sê, ons visie, ons droom vir hierdie gemeente is, ek gaan dit sommer nou so vertel, ons droom is om 'n inwonende geloofsgemeenskap te wees, in 'n gebroke wêreld deur ons geloofslewe in Jesus Christus uit te leef. So die droom wat God vir jou gegee het, is van so aard dat het sal inskakel sodat jy die lewe kan leef om Christus uit te leef. En ek wil jou vanmôre uitnooi. Hier is 'n gebedsboek wat hier agter staan lê. En ek het hom in hom geskryf. Wil jy nie vanmôre wanneer jy uitgaan of koffie drink en net gaan neerskryf? My droom is dit nie. Of as jy nie 'n droom het nie om te sê ek het nie 'n droom nie, maar ek bid vir 'n droom. Sodat ons vir jou kan bid vir God se droom in jou lewe, maar ook dat jy kan teruggaan en sien, is ek nog op pad met die droom wat God vir my gegee het. Maak nie saak wat jou ouderdom is, as jy vanmôre nog asemhaal, is God se droom in jou lewe nog nie tot 'n einde gekom nie. So ek wil jou uitnooi vanmôre om dit tog wel te doen. Sodat God se droom in jou lewe kan realiseer. Here, baie dankie
ons vanmôre kon hoor. God droom oor ons. Maar Here, ons moet so versigtig wees vir al hierdie dinge wat drome kan steel in ons lewens. En ek wil bid vir elke een dat God se droom 'n realiteit en 'n waarheid sal word, sodat ons sal leef en beleef wat God vir ons instoor het. En daarom bid ek jou dat die Heilige Gees hierdie pad met ons sal stap. Vertel vir ons oor God se groot droom, God se gedagtes wat hy oor ons het. En daarom bid ek vir môre, Here, dat ons saam sal bou aan die toekoms wat God vir ons daar het. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. En die gemeente sê, Amen.